Okay, so môre julle. Almal het gevra waar is mevrou Viking dan nou? So mevrou Viking is besig om te herstel van haar nekoperasie. Sy het 'n baie suksesvolle nekoperasie agter die rug. En ons is gou-gou hier so vandag om vir julle voor te stel aan ons twee nuwe maatjies hier op Fairview Farm. So Karel, vertel vir ons 'n bietjie meer. Wie is daar by jou? Dis Isabella. Haar naam is Isabella want sy is so mooi. Sy is sag en die kindertjies kan haar tot vryf en optel. Sy is nie onbeskof nie. Sy gaan nie vir jou pik en seer maak nie. So ja. Nou wat is haar maatjie se naam of het jy al gedink aan die maatjie se naam al? Ja, die maatjie is Jacobus, want Jacobus nie. ja, hy laat my dink aan Jacobus. Okay. So ons gaan nou vir die mense verduidelik hoe lyk Jacobus dan nou. Hey, so Karel, wie is nou hier by jou? Dis Jacobus. Hy is 'n regte ou klein aandagvraat. Hy hou daarvan om aandag te kry. Kyk sy naels, hoe hy dit so om my vinger krul. Hy is verskriklik mooi. Ek hou van sy klere. Hy het my net aan 'n Jacobus laat dink toe ek hom die eerste keer sien. So en hy is baie special en weer eens, die kinders kan in hom vat. Hy sal nie hulle pik en seer maak nie. Hy's nie Natuurlik 'n video, ag, hy's natuurlik aangelê vir film, lyk dit my. Ja nee, hy is regtig something special. So ja. Dis nou So Jacobus. Waar kan die mense kom kyk na hulle? Fairview Farmyard. Okay. Right, julle sien julle dan by Fairview Farmyard en daar het julle nou 'n catch-up van mevrou Viking. Sy is regtig nou, sy is nou besig om mevrou Robocop te raak met daai nek. Ek mag nie werk nie, nou moet ek speel. Nou toe, julle sien julle binnekort op Fairview Farmyard.